Ek is Hannes Snyman van Tala Healthcare en ook van Castle Walk en Castle Reach apteke. Julle kan ook gaan inkopies doen daar op Takealot as julle gaan soek onder Mega Range. Kan julle my produkte kry en ook op my apteek se webwerf castlewalkpharmacy.com. So gaan sniffel 'n bietjie daar en julle gaan al my Mega reeks produkte daar kry. Vandag wil ek met julle gesels oor Mega Brainhealth. Nou Mega Brainhealth bevat vitamine B3. Nou B3 is nie 'n vitamien wat so volop is in die multivitamiene wat ons drink nie. Veral nie as jy 'n B-kompleks drink nie. Dan is daar baie keer glad nie vitamine B3 in nie. B3 het die unieke eienskap dat indien jy dit drink, dan laat dit die bloedvate in jou vel oopmaak. En dan het jy 'n tipiese bloos op die wange. Ons praat van flush, daai flushing effek wat 'n mens kry as jy vitamine B3 drink, wat ons noem niacin of nicotinsuur. Nou daai twee bestanddele, as jy dit net so drink, dan maak jy bloedvate in die vel oop en die vel bloos bloedrooi vir 'n halfuur of tydjie selfs langer. En dan verbeter dit bloedsirkulasie, veral in die vel. En dis 'n produk wat ek gesien het werk besonder goed vir mense met winterstone en wintershande. Moet hulle hoë dosisse vitamine B3 gebruik. Nie net die 5 of die 10 mg wat jy baie keer in konvensionele produkte kry nie, maar 500 mg tot selfs so hoog as 2000 mg. As jy wil langer lewe. So vir longevity, as jy 'n bietjie gaan oplees, sê hulle moet 'n mens geweldige hoë dosisse vitamine B3 drink. Nou die Mega Brainhealth bevat 500 mg nicotinamide. Nou, nicotinamide is nie soos niacin wat jou laat flush nie. So hierdie ene laat jou nie bloos nie. So hy gaan nie jou daai flush effek gee wat maak dat jy so bloedrooi bloos om die wange nie. Maar hy maak bloedvate oop. Van kop tot tone. En daarom Mega Brainhealth. Jy gaan verbeterde bloedsirkulasie kry in daai miljoene klein kapillêre vaatjies in die brein, maar ook die kapillêre vate in die voete, in die tone, in die inwendige organe. So die bloedsirkulasie verbeter en verhoog. En dan 'n ontdekking wat ek gemaak het, nou onlangs, na my eie episode in Desember van 'n hartaanval, het ek die waarde begin besef van hierdie Mega Brainhealth met sy nicotinamide. Want as jy gaan kyk wat sê Dr. Fort Brewer van Brainhealth, en ek het gaan navorsing gedoen en het gaan kyk, na aanleiding van my eie hartaanval en my eie bloedvate wat nou aterosklerose wys, het ek gaan soek, wat is die oplossing? Kan 'n mens daai aterosklerose wat in jou vate is, kan jy dit omkeer? En hierdie Dr. Brewer in Amerika, jy kan gaan kyk na sy YouTube kanaal, wat hy noem PrefMed, kan jy gaan kyk en hy sê, sy oplossing vir bloedvate wat alreeds plaak en aterosklerose wys, is die antwoord dat mense moet 3 goed gebruik. Onder andere rosuvastatin wat 'n statien is, en daarmee saam 'n ysremmer, en dan die derde, en dink ek die belangrikste produk is nicotinamide. Nicotinamide 2000 mg per dag. Nou ek is self 'n proefkonyn op die oomblik. Ek drink my eie Mega Brainhealth pligsgetrou 1000 mg 'n dag, met die hoop dat ek hierdie aterosklerose en die plaak wat in my kroonslagare, my bloedvate om die hart begin ontstaan het, dat ek daai ding kan omkeer. So ek het 'n toets gaan doen nou onlangs om te gaan kyk wat gaan in my bloedvate aan. En daar is aterosklerose in die klein vaatjies, gelukkig niks in my groot vate soos die aorta en die groot bloedvate om die hart nie. Maar ek stel soveel vertroue in hierdie nicotinamide of vitamine B3 wat in Mega Brainhealth is, dat ek is oortuig daarvan. En ons sal sien, as ek weer hierdie toets doen oor 'n jaar, en ek gaan terug na die radioloog toe, waar hulle die skanderings kan doen, waar hulle na elke bloedvat in jou liggaam kyk, dan hoop ek en vertrou ek, dat daai aterosklerose waarmee ek sit, dat dit omgekeer is. Maar dan moet 'n ou pligsgetrou hierdie produk gebruik. Ek sou sê vir Jan Alleman 500 mg 'n dag, maar in my geval, ek wat 'n hartaanval gehad het, ten minste 1 tot 2000 mg 'n dag. Die Amerikaners, onder andere hierdie Dr. Fort Brewer sê hy drink 2000 mg per dag. So kry vir jou Mega Brainhealth. En ons weet wat gebeur met breine soos ons ouer word, met al die dementia en die
die kondisies wat maak dat ons brein agteruit gaan en dat ons vergeetagtig raak en Alzheimer's en al hierdie goed wat die brein so aftakel. So kry Mega Brainhealth, gaan doen inkopies daar op Takealot of kom koop by my 2 apteke of gaan vra jou apteker en sorg dat jy Mega Brainhealth plus getrou elke dag gebruik.